Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Wat 'n heerlike naweek van sport. As jy nou 'n sportliefhebber was, was hierdie 'n tafel wat gedek was met die mooiste sport. Suid-Afrika, die senior rugby span wen die Skotte, dan Suid-Afrika se junior onder 20s wen die wêreldbeker teen Frankryk, en dan kom Driekus ook nog en dan wen hy weer 'n geveg na 'n tydperk wat hy uit die krytyd was, en hy lyk sommer goed. So as jy nou na al hierdie sport kyk, en dan was daar nog Tour de France, as mens daarvan nou in die golf, die ope en al die goede, dan was dit nou waarlik waar 'n goeie week, naweek van sport, en daar het 'n klomp wenners uitgekom. Almal wen, wen, wen. En nou vanoggend voel jy dalk almal rondom jou wen, maar jy's nie 'n wenner nie. Kom ek sê vandag vir u, is meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat jou die krag gee. Jy, as jy in Christus is, is die kop en nie die stert nie. Jy is 'n wenner. Moenie dink dat jy net ou Piet of Koos of Sannie is nie. Jy is 'n wenner in Christus Jesus. Hy maak jou 'n wenner in alle omstandighede. 'n Wenner waar ook al jy is, rondom jou finansies, rondom jou huwelik, rondom jou gesinslewe, rondom jou situasie by die werk. Jy is 'n wenner, meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat jou die krag gee. Herlewingsgroete.